Oké, okay, so vandagse story is nou van een weduwee. Wat is een weduwee? Weet julle? Wat is een weduwee? Sy het nie een man nie, ja. Sy was getrouwd en toe het haar man dood gegaan en nou is sy weduwee. So hierdie weduwee het by een tempel gekom. Julle gaan nou in die preek, gaan ek prentjies wys daar van hoe lyk die tempel. En so, dit was een baie, baie arm vrou, en sy het nie eens kos oor nie, sy het so min oor, en toe wil sy al laaste twee gelkies vat. Dankie vir die gelkies. Oeh, wat jy hierdie gelkies gekry? Ok. So, toe die laaste twee klein gelkies, en toe wil sy dit vir die Here gaan gee by die tempel, en toe loop sy so, en sy kom by die tempel, en al so, kursie waar jy jou gelkies ingooi, en toe vat sy al laaste gelkies, en toe gooi sy dit daar in. En Jesus het gesien hoe sy dit ingooi, en toe kyk hy sy en was eindelijk kwaad. Hy het gedink, hierdie ryk mense, hulle steel. Hulle steel hierdie vrou sy laaste geld. En hy het geweet, sy wil het rarig vir God gee, en vir die, by die tempel gaan gee, maar hy het geweet, hierdie ryk fariseers en sadiseers, dis al die manne met, hulle het sulke hoë hoede, want hulle dink hulle is so belangrik, en hulle het geweet, die mense steel hierdie vrou se geld, en toe sien hy, kom die ryk mense, hoe weet vir my, ryk mense geld, ok, en vir die ryk mense het baie geld, en hulle gooi al hulle geld so in, gooi dit so in die offergawe kussie, en hulle wil eintlik sien, hulle wil eintlik hê almal moet sien, hoe vat hulle geld, en hulle gooi dit so in, laat allemaal kyk. En toe sê die disciples vir Jesus, Jesus, kyk hoe wonderlik is hier die tempel, dit is so mooi, en sulke groot stene, en kyk al die goud. En toe sê Jesus, ja, daar gaan nie een van hierdie klippe, boop een ander klip bly staan nie, het gaan alles afgebreek word, het gaan alles vernietig word, en die disciples is geskok, maar hierdie is dan die Godse huis het hulle gesê. Toe sê Jesus, het gaan alles vernietig word. Toe sê hulle, maar wanneer? Wanneer gaan dit gebeur? En hoe gaan ons weer dit gebeur? En toe sê Jesus vir hulle, wanneer dit gaan gebeur? Die disciples kon het nie glo nie. So, God haat wanneer mense skelm is. En hy haat het as hulle by die arme steel om nog geld in hulle eie sakke te sit, die geld wat hulle gesteel het. Want God kyk nie eintlik hoe ryk is ons en hoe baie geld het ons en hoe mooi klere het ons aan nie. God kyk na die hart. God wil sien het ons om rarig, erg lief. En dis selfs vir kinders. En dis, ek dink, dis ook om God kinders baie lief het. Want kinders het nie allerhande stories nie. Nee. Geen kinders het nie allerhande goeders wat hulle wil vir God bring, kyk hoe belangrijk. Want kinders weet, ons is net kinders, ons kan niks vir God gee nie. Ons is net klein. En ek dink, dis ook om Jesus kinders baie lief het. En julle moet so bly. Nee, moet nie verander nie. Al word julle ouer en al word julle groter, kom en gee jou lewe vir die Here. Hey, dankie, julle kan gaan sit.